Daarop het daardie manne die koning bestorm en aan die koning gesê, weet o koning dat dit 'n wet van Mede en Perse is, dat elke verbod of verordening wat die koning vasgestel het nie verander mag word nie. Toe het die koning bevel gegee en hulle het Dawid gebring en in die leeukuil gegooi. Die koning het begin spreek en vir Daniël gesê, mag jou God, wat jy gedurig deur vereer, jou verlos. En 'n klip is gebring en op die opening van die kuil gelê en die koning het dit met sy ring en met die ring van sy maghewers verseël, sodat niks anders met Dawid sou gebeur nie. Toe het die koning na sy paleis gegaan en met vas die nag deurgebring en die byvroue nie voor hom laat kom nie en sy slaap het van hom weggevlug. Daarop het die koning die môre vroeg, toe dit lig word, opgestaan en hastig na die leeukuil gegaan. En toe hy nader kom na die kuil, het hy met 'n droewige stem na Daniël geroep. Die koning het gespreek en aan Daniël gesê, Daniël, knegt van die lewende God, was jou God wat jy gedurig deur vereer in staat om jou van die leeu's te verlos? Toe het Daniël met die koning gespreek, mag die koning vir ewig lewe. My God het sy engele gestuur en die bek van die leeu's toegesluit, sodat hulle my geen leed aangedoen het nie. Omdat ek voor hom onskuldig bevind is, en ek ook teen u, o koning, geen onreg gedoen het nie. Toe het die koning baie bly geword en bevel gegee om Daniël uit die kuil op te trek. So is Daniël dan uit die kuil opgetrek, sonder dat daar 'n letsel aan hom gevind is, omdat hy op sy God vertrou het. En die koning het bevel gegee, en hulle het daardie manne gebring, wat Daniël aangeklaag het, en hulle kinders, hulle vroue, in die leeukuil gegooi, en hulle het nog nie die bodem van die kuil bereik nie, of die leeu's het hulle oorweldig, en al hulle bene vermorsel. Ek wil vanoggend 'n boodskap bring, en ek wil nie praat oor Daniël in die leeukuil nie. Ek wil praat oor die vyande van die kinders van God. Die vyande van die kinders van God. Daniël, uitsonderlike man. Hy doen sy werk absoluut perfek. Die woord van God sê, dat hulle kon geen vanger op hom lê vanweë sy werk nie. En ek wil sommer so 'n oombliekie hier stil staan. U moet my vanoggend hoor, kinders van die Here. Jy moet jou werk reg doen. Ek wil vanoggend vir jou sê, as jy slampamper by die werk het, dan is jy in stryd met God se woord. Ek wil vanoggend vir jou sê, as jy die werk se pen vat na jou huis toe, dis diefstal. Ek wil vanoggend vir jou sê, dat daar waar jy werk, moet jy werk asof jy vir die Here werk, en sy oog op jou is, en jy moet doen wat reg is. Moenie jou werkgewer besteel nie, moenie dinge doen wat nie reg is nie, moenie die werk se telefoon vat, en sommer gou iemand bel nie, gaan vra jou hoof, of jy die telefoon mag gebruik. En as hy sê ja, want hy gaan nie nee sê nie, dan vat jy die telefoon en jy skakel. Hoor vir my, dit gaan vir jou later voordelig wees, want hulle gaan weet, jy's 'n betroubare man en 'n betroubare vrou. En hierdie manne kon niks teen hom kry nie. Daniël was een van 3 ministers oor 120 provinsies. Die bevelvoerders van daardie provinsies het aan Dawid se ministers verslag gegee, en die ministers het weer nou aan Daniël, sê ek Dawid, baie naby, maar aan Daniël verslag gegee, en hulle het hom beny. Was jaloers op hom. En dit sal altyd so wees, kind van God, die wêreld is jaloers op jou. Weet jy hoekom? Jy's op pad hemel toe, man. Jy's op pad hemel toe, jy gaan krone dra,
Jy gaan 'n wit kleed dra. Jy gaan omgord wees met goud. Die woord van die Here sê, suiwer goud. Ek wil vir jou sê, jy's op pad na 'n plek toe, wat 'n wonderlike plek is. En weet jy wat? Daar's nie plek vir ouens, wat nonsens aanjaag nie. Wat met sonde, en jy weet, hulle vermeng nie. Jy weet, mens kan melk vat, en dan gooi jy water by, dan kan mense nog sê dis melk, maar jy weet, is nie die standaard nie. Wanneer 'n mens sonde in jou lewe toelaat, dan is jy nie meer op daardie standaard, wat God jou wil hê nie. En daarom wil ek vanoggend vir jou sê, Daniël het dit nie gedoen nie. Daniël was maar net daardie ou, wat geleef het vir die Here. En hy het die Here se vertroue ook gehad, en hy het vertroue in sy Here gehad. En hierdie klomp ministers en voogde kom by mekaar, hulle sê, luister man, ons kan niks teen Daniël kry nie. En as ons iets moet kry, dan gaan dit teen sy godsdiens wees. En nou kom hulle by ou koning Darius. Nou jy weet die wêreld is shrewd. Hulle werk met 'n plan, jy weet. Hulle kom en hulle staan daar by Darius, jy weet, en hulle sê, koning, weet hulle blaas soos ganse man. Hulle is daar om daai man en sê van, jy's daar maar grand koning. Sê, hoor hierso koning, as ons nou jou verjaarsdag reël, dit gaan ons nou 'n jubileum verjaarsdag wees vir jou 50ste verjaarsdag. Intussen is hierdie man 62 jaar oud, maar hulle, jy weet, hulle polish hom, hulle maak hom so mooi, jy weet, hy voel hy's op 'n wolk, jy weet, en hulle praat met hom, vertel hom hoe goed hy is, en toe lê hulle daai skrif voor, hulle sê, koning, ons dink, jy's so wonderlik, enige ou, wat enige gebed het, of 'n versoek aan die Here, moet dit nou aan jou rig, want jy's so smarte, jy weet, en hulle staan daar om hom, en dan knik hulle vir mekaar, jy weet, en hulle kyk vir mekaar, ons het hom gevang met koue pompoen, en nou Darius voel so goed man, en hy teken daai ding, en weet jy wat, toe hy homself vasgeteken het, die wet van die Mede en die Perse, toe sak hulle op ou Daniël toe. Nou my broer en suster, ek wil nou vandag vir jou iets sê. Die woord van God sê, jy sal stryd hê as kind van God. Want die Here sê, hy het stryd gehad, en hy was die leier, hulle sal teen jou ook stry. Maar weet jy my broer en suster, wanneer die mens teen jou stry, dan sien ons die persoon raak, maar agter hom staan 'n duiwel. En hy in sy demone het klaar vergadering gehou, hoe gaan hulle jou benadeel? Hoe gaan hulle jou afbreek, jou liggaam afbreek? Hoe gaan hulle jou vertroue in die Here afbreek? Hoe gaan hulle jou finansies afbreek? Hulle wil jou huwelik afbreek. Hulle wil jou verhouding met jou kinders afbreek. Hulle wil alles wat vuil en lelik is, wil Satan aan jou doen. Maar ek sê vandag dankie, daar's 'n God en hy heers oor ons. En Darius staan daar en hy sien, wow, hierdie ding was eintlik bedoel teen Daniël. En nou begin God vir hom 'n openbaring gee en hy sien hierdie manne se plan. Die Here openbaar dit aan hom en hy sien wat se vuil goed hy mee te doen het in hierdie koninkryk van hom. En hy probeer alles om uit Dawid uit te kry. Daniël. As ek 'n fout maak, julle weet ek praat van Daniël. En nou probeer hy, en nou storm hy ouens, en nou sê hulle, jy weet, koning, ons wil net vir jou sê, hoor, is nie meer, jy weet, jy so oulik, nee, hulle is nou, jy weet, ons net vir jou sê, dis 'n wet van Mede en Perse hierdie, hoor. En het moet nagekom word, hoor, nou ons is nou 'n klompie hier so, hoor. En uiteindelik moet koning Darius die bevelskrif nakom en hy sê, laat bring vir Daniël en hulle sit hom in die leeukuil, maak die klip toe, seël hom
dat niemand hom in die nag kan gaan uithaal of iets van die aard nie. Maar hy kan nie slaap nie, want hy besef hy's gevang vir 'n polpol. Hy weet, hierdie ouens het hierdie ding beplan, en hy weet, as koning kan hulle nou enigiets doen, want hulle voel sterk. Maar Daniel se God leef. En toe Daniel afsak, en hy kom maar tussen die leeu's, toe roep hy die leeu's by mekaar, en hy sê vir hulle, kom hier so. En hy kyk na die mooiste en die vetste een, en hy sê, jy gaan my kussing wees. En Daniel maak homself gemaklik, en hy lê daar teen die leeu. Ag, en die leeu purr soos 'n kat, man. So bly, hulle het nou 'n maatjie, want almal wat hulle altyd kry, moet hulle net eet, jy weet. Nou, vir die eerste keer is hier 'n ou wat nou kom, en hulle kykie noem, en hulle vryf, jy weet, en met hulle gesels. En hulle verstaan nou Daniel, want die Here het sy engel gestuur. Ewe skielik is daardie leeu se eetlus weg. Kan jy dit glo? Hulle is nie honger nie. Hulle hou van ou Daniel. Hulle wil net hy moet met hulle praat. En ou Daniel sit daaronder. Hy's tevrede. Weet jy hoekom is hy tevrede? Want hy weet wie sy God is. Ek wil vir jou vandag vra, wanneer jy dik in die stryd is, weet jy nog wie jou God is? Weet jy wat, ek wil jou iets vandag vertel. Wanneer 'n mens in probleme is, kyk jy vas teen die probleme. Maar weet jy wat sê God wanneer ons probleme kry? Wat sê die woord van die Here vir jou? Wat is God se bedoeling vir jou die dag as jy in moeilikheid vasloop? Weet jy wat sê die Here? Die Here sê, ag dit loutere vreugde wanneer hierdie dinge met julle gebeur. Here, maar dit is nie, dis mos nou nie natuurlik nie. Jy sien, kind van God, ons werk nie volgens die natuurlike ding nie. Ons werk volgens die wet van God, wat in ons harte geskryf staan, sê die Here. En weet jy wat, wanneer daardie dinge kom, dan begin jy God loof en prys, en jy begin die Here vertel, hoe wonderlike God hy is vir jou, en dat jy nie bekommerd is nie, want jy weet jy's in goeie hande. En ek wil nou vandag vir jou sê, wanneer die Here getoets word, dan bring hy sy beste na vore. En die Here voorsien vir jou, en hy los jou probleme op, want jou vertroue is in hom. En die oomblik wanneer God homself in jou probleem openbaar, begin die wêreld van jou probleem en jou oorwinning kennis neem. Is dit nie so nie? En nou, Daniel, lekker geslaap. En die koning kom maak hom, weet, wakker. Hy het nog nie daai laaste uur wat hy nog wou insit, jy weet. Toe kom nie jou koning, want hy's diep bedroef. Hy voel nie lekker oor hierdie ding wat gebeur het met sy beste man nie. En die koning praat droewig, hy praat met 'n dooie, jy weet. En hy skree Daniel onderuit, mag die koning vir lank leef. So, en hy ou skep moed. En hy vat hy klip weg, hy soldate wat daar staan, hulle rol hy klip weg, en hulle laat sak hy tou af, hy leeu's, hulle grom nie, niks nie. Miskien het hulle bietjie gepur, net om tot ziens te sê, jy weet, en so. En maar hulle bring ou Daniel op, en toe hy nou daar staan, weet jy, toe ryk hy ene leeu. Maar daar's geen merk aan hom nie. Niks nie. En die koning het die wet nagekom. Maar toe kry hulle te doen met 'n ander koning. Die een wat nou kwaad is. Die een wat nou woedend is, wat hulle het hom gevang vir 'n pompoen, en nou gaan hy retaliate. Hy gaan optree, hy gaan antwoord, verwag. En weet jy wat? Daai ouens wat daar geblaas het soos 'n gans, begin nou smeek. Hulle begin nou uitroep, ag koning, wees ons genadig. Maar weet jy wat? Toe sy oor toe.
toe sy oor toe, hy onthou hoe hulle hom met vleitaal gevang het. En hy sê, dit gaan nie weer met my gebeur nie. Ek hou van 'n eerlike man en eerlike mense in my lewe. En hy besef, wie is Daniël se God? En wil hy met Daniël se God nou swaarde kruis? Nee. En hy gee opdrag, bring daai mense, hulle met hulle vrouens en hulle kinders. Mens kan sê, dis nou bietjie onregverdig, nee. Maar weet jy wat, in die ou dae het hulle iets gesê, en vandag nog onder die swart nasies praat hulle dit, en dis die waarheid. Hulle sê, as die pa slang is, sal die kind ook 'n slang wees. En dis hoekom hulle die vrouens en die kinders gebring het. Miskien was hierdie vrouens nog by mekaar by die teepartytjies, gesê, ons manne gaan dit reg kry. Ons gaan nou Daniël wys, wie dink hy sy God, ons sal hom bietjie wys, ons het 'n ander God, jy weet, hy het so boekmagie en so aan, en hy gaan ook 'n ding doen, man, daar's net een God, dis die Almagtige. Halleluja. En nou moet jy besef, word hierdie vrouens en kinders, en hierdie ministers word nou by mekaar gemaak. Die soldate is daar, die kinders en die babietjies en die kleintjies begin skree. Mama, papa, wat gebeur nou? Luister, ek wil vandag vir jou sê, dat jy moet weet, luister mooi, wanneer God teen sy vyande begin werk, weet jy wie's God se vyande? Jy al die woord van die Here gelees. Die woord van die Here sê, jou vyande is my vyande. Is dit nie lekker nie? Halleluja. Weet jy, ek het dit so baie mal in my lewe ondervind. Weet jy wat sê die woord van die Here? Hy sê, hulle sal teen jou veg. Jeremia, jy kan dit gaan lees in die 1ste hoofstuk. Hulle sal teen jou veg, maar hulle sal jou nie oorwin nie. Halleluja. Weet jy, dis 'n belofte in die woord van die Here. Weet jy kan daarop staan en sê, Here, ek staan op hierdie belofte. Daar's by 'n konferensie eendag, ou pastoor, ek kan nie sy van onthou nie. En hy het so 'n rooi karavaan gery. Nou, ek sal in my lewe nooit 'n rooi karavaan hê nie. Maar hy het 'n rooi karavaantjie gehad. En hulle sien hierdie karavaantjie maak so daar op die kampgronde. Hulle dog, wat gaan aan met daai ou pastoor? En hulle ruk die deur op. Hulle hoor daar binne, hy is besig in hierdie karavaan. Hy's hard in die skree. En hulle ruk hy deur op, toe staan hy op die Bybel. Toe sê hy, Here, ek staan op die beloftes. Kan jy op God se belofte staan, of jy weet, jy weet, ons doen dit ons nou eintlik nie so nie. Jy weet, ons gaan sien 'n prokureer. Miskien moet jy op 'n plek kom wat jy sê, my God, U is my verteenwoordiger. Here, op U vertrou ek. Weet jy, dis makliker om op God te vertrou as op die hand van 'n mens. Want God draai jou deur. Maar dan moet jy jou oë op die Here hou. Jy moet nie begin rondkyk nie, soos ou Petrus daar in die boot sit, toe die Here sê vir hom, kom, en toe hy klim, en hy loop lekker, en toe hy die golwe sien, sê hy, o, magtig, en daar sink hy. Jy moet God vertrou, maar jy moet jou werk doen. En nou, hierdie mense was nog nie eens op die grond nie, toe spring daai leeu's in die lug in. Jy al gesien as 'n leeu 'n tarantaal vang, of 'n bobcat, 'n rooi kat. Weet jy, my broer en suster, daai leeu's spring 'n geweldige hoogte, 11 meter. Daai mense tog, daai klip was weggerol, en toe spring daai leeu in die lug, en hy begin daai mense doodbyt. Dit klink wreed, maar weet jy wat? Wreed is dit vir die sondaar, om in die hande te val van 'n woedende God. Luister vandag wat ek vir jou sê. En ek wil dit eintlik vir jou sê, dat jy dit vir jou vyande kan sê. Dat weet jy wat, my God leef. En ek sê vir jou, jy het nie met my te doen nie, jy het met my God te doen. En dis wat mense vergeet. Jy sien, die duiwel wil jou vernietig, maar eintlik staan jy agter
die Here, hy is voor. Nou wie gaan wen as jy teen die Here beklei? Niemand nie. Jy gaan verloor as jy teen die Here beklei, maar maak jou toe met die Here. En hierdie mense sterf. Hulle is dood. En Daniël gaan aan en hy beklee die hoogste posisie en hy word die vriend van die koning. Die koning roep hom kort en sê vir hom, vertel my 'n bietjie van jou God. Vertel my 'n bietjie. Ek seker daar is hy tot bekering gekom. Weet julle waar kom die wyse manne vandaan wat vir die Here Jesus mirre en goud en wierook gebring het? Hulle kom uit die skool uit, waar Daniël hulle opgelei het, in die sterrekunde, daar waar hy was. Baie min mense weet dit. En ek wil nou vandag vir jou sê, Daniël het impak gelos, daar waar hy was, in Babylon. En daar het die Here vir hom voorsien, en het menigte manne God gevind. As gevolg van dit wat hulle gesien het, nie gehoor het nie, gesien het wie God is in hulle lewe. Maar weet jy, dis nie die enigste voorbeeld daarvan in die Bybel nie. Ek dink aan 'n ander man. Sy naam was Hiskia. En Hiskia was die koning gewees van Juda, die suidelike koninkryk van Israel. En hierdie man ontvang 'n boodskap van Sanherib. Hy sê, vertrou jy op die Here? Jou God is niks man, ek het baie gode doodgemaak en uitgroei en die lande oorgeneem. En hy skree vir die soldate op die mure, hy sê, julle, vertrou op hierdie man wat op sy God reken, julle gaan nog dit en dit en dit gebeur, goed wat ek nie wil herhaal hier vandag in die kerk nie, wat hulle raapsakke vir hulle vertel het. Maar weet jy wat? Ou Hiskia het 'n wenplan. Hiskia het 'n wenplan. En sy wenplan is net dit, gaan na die Here toe. En hy vat hy diplomatisiese brief wat hy kry. En hy sprei hom voor die Here uit, binne in die tempel. En hy begin met God praat. Maar wat sy werk het Hiskia gedoen? Toe hy hoor die vyand is op pad, toe maak hy al die fonteine om Jerusalem toe. Gooi klippe in, gooi dit toe, harke toe, plan daar goed. Niemand water kry, sy kom nie. Jy sien, jy moet jou voetwerk wegkry, wanneer jy weet, jy gaan in 'n geveg gaan. Nou, het jy al 'n bokser gesien wat nooit oefen nie? Hy verloor altyd. Jy sien, wanneer jy deur die duiwel aangeval word, moet jy jou voetwerk reg hê. Weet jy hoe kry jy jou voetwerk reg? Jy sak op jou knieë. Halleluja. Jy doen wat jy moet doen, en jy sak op jou knieë, en jy rig jou aangesig na God. Halleluja. Man, dis lekker. Dis lekker om op jou knieë neer te sak, en na God te roep. Ek gaan nie 'n verhaal vertel. Ek verkoop my huis. Ek het in Vonnag bly. Ek sê altyd, was die mooiste huis in Vonnag. En my vrou het gehuil die dag toe ons uittrek. Dis 'n pragtige plek. Nou vandag vir julle sê, as ek julle vertel hoe dit kom bekom, julle sal dit nie glo nie. Here het hom vir my gegee. Maar ons verkoop die plek. En nou kom hierdie selfde vrou wat die huis aan my verkoop het, en sy sê vir my, daar's 'n plek, want ons wou 'n huis naby in Jonisie gehad het, want my kinders is in Jonisie en Grey, so ons kyk in daai omgewing, en daar's 'n huis daar. En ek teken, maar ek teken dat ek 100% lening wil hê. Weet jy wat sê die verkoopsdame vir my? Sy sê, meneer, jy maak genoeg wins op hierdie huis, en die bank sê, gaan jou net per 70% lening gee. Ek sê, nee, my kontrak sê, ek soek 100% lening. En sy wil my aankla. Sy gaan na 'n prokureur toe, en sy stuur my 'n brief. Kan jy dit glo? Skelms hoor, ek wil vir jou vandag sê, jy moet nie hierdie ouens verkoop. Jy het al 'n R2 se verkoopsman gesien. Wat karre verkoop. Meneer, hier is ou tannie se kar. Sy het hom so pragtig gery en alles. En as jy die boot oopmaak, dan lê daar crash helmet. Nee, dan jy weet wie was hierdie ou tannie, nee. En weet jy wat? Skryf daai brief. Wat doen ek en my vrou? Ons gaan kerk toe.
En ons vat daai brief en ons lê hom voor die Here en ons sê, Here, U weet ons het nie oortree nie. Here, hulle kan nie vir my verwag, ek moet die ander 30% opbak. Die kontrak sê 100%. En weet jy wat? 'n Maand gaan verby en daar is 'n hofsaak. En toe ons in die hofsaak kom, ja, ek het 'n advokaat gehad. En hy staan daar, hy sê, edelagbare, die kontrak, dit. En hy sê, en hierdie mense gaan probeer nou om hierdie saak uit te stel, want edelagbare, hulle weet hulle is verkeerd. En weet jy wat sê die voorsittende beampte? Hy sê, kyk hierso, die kontrak sê dit, hierdie mense is geregtig daarop, julle wou gehad het, hulle moes die ander 30% gee, maar die kontrak sê, 100%, ek weet nie wat soek julle nie, uit my hof uit, baie dankie, dis oor uit en verby. Dis my God, hy? Ja, nou, ons beklei nou nog. My God leef. En nou Hiskia, weet jy wat ek het geleer? Ek het by Hiskia geleer. En hy gaan en hy lê daai brief voor die Here neer. Hy, weet jy wat? Sy vyande, Hiskia se vyande, sit buite kan die mure, hulle hou party, braai vleis. Ons gaan hierdie plek inval en ons gaan hulle les leer en hulle drink hulle bier en hulle gaan, jy lei daar so, as om 'n ou, hy dans so bietjie voor hulle, julle weet, en hulle maak grappe oor die Jode en hulle lag lekker. En toe hulle die bierbekers neersit, toe sê hulle, nee, ons is nou moeg, ons gaan slaap. En die volgende oggend, toe Sanherib opstaan, toe lê daar 185.000 dooie soldate. Toe het God sy engel gestuur. Weet jy hoekom? Want Hiskia se vyande was God se vyande. En die Here sê, jy's my kind. Dink jy as ek 'n groot fris man is, ek gaan iemand toelaat om my kind te slaan? Nooit in die lewe nie. Nooit in die lewe nie. Ek gaan hulle koppe afklap. Niemand raak aan my kind nie. Weet jy, die Here voel ook so. Die Here voel so. So ek wil vanoggend eintlik vir die wêreld sê, hoe stupid kan jy wees om 'n kind van die Here aan te vat? Is jy onnosel, man? Jy gaan verloor. Want die woord van God sê so. Dis waarom ek vanoggend vir jou wil sê, weet jy, jy's eintlik in 'n beskermende koepel. Want jou God kyk oor jou, hy waak oor jou, sy aangesig laat hy skyn oor jou, en hy voorsien vir jou, en jy is vanoggend en jy worry, wel dis ongeloof hoor. Ek wil vanoggend vir jou sê, begin God loof en prys, in die probleem, begin vir die Here sê, dankie, al lyk die vyand toe. Want toe kom Jesaja, en hy stuur na Hiskia toe, en hy praat met Hiskia, en weet jy hoe begin hy? Hy sê vir Hiskia hierdie woorde, hy sê, so sê die Here, die woorde wat jy gehoor het, vrees dit nie. Vrees dit nie. Toe ons op skool was, en ons weet nou, pauze gaan ons beklei, hy ander oukie sê, ek gaan net so, sorry sy mom, hey, ek gaan net so, hey, pauze slaan ek jou so en so en so en so, dan bly jy maar doodstil, en as pauze kom, en hy wil nog praat, dan stoot jy om een, lekker regter, dan lê hy daar, dan hy laai bootjie, dis wat Satan gebeur, weet jy, hy is 'n fris billetjie, hy dink hy kan alles doen, en dan as die Here op die toneel verskyn, dan sê hy, toe, Diamond, jy is God se liefling, weet jy dit? Die Here het gedink, jy is so awesome, dat hy vir jou gesterf het, op Golgotha, vir jou, weet jy, jy dink die Here ken nie jou naam nie, weet jy dat voordat die aarde en die heelal gemaak is, het God al jou naam in die boek van die lewe gehad. Jy is nie 'n nobody nie. Jy's God se somebody.
Jy's God se blue-eyed boy. Jy's God se witbroodjie. En ek wil vandag vir jou sê, claim dit. Staan op God se woord. En wanneer die vyand kom, en luister nou mooi wat ek vir jou sê, Satan sal jou hierdie week probeer. Hy gaan jou hierdie week probeer. En as hy aanval, begin lag. Lag uit jou maag uit. Want jou God is groter as enige probleem op hierdie aarde. As die dokter vir jou sê, hoor jong, jy moet nie meer langs speelplate luister en vervolgverhale lees nie. Gaan jy huis toe, dan vat jy die Bybel. Sê, Here, U het gesê, ek sal lank leef. Want my God, daar's beloftes. Nou wat is een van die eerste beloftes? Almal wat hier sit, julle maas gevloek en julle paas geslaan en Allah, nee, wat sê die Here? Hy sê, eer jou vader en jou moeder en ek sê jou 'n lang lewe gee. Is nie so nie. Ons is ons mense wat goed was vir ons ouers. Daar's jou nommer 1. Nommer 2. God sê, ek sal oor jou waak. En ek sal kyk dat dit met jou goed gaan. Ek het eendag vir die Here gevra, Here, hoe oud gaan ek wees as U my kom haal? En die Here antwoord my die skrif, hy sê, jy sal 'n ou gar wees wanneer ek jou inbring. Ek sê, Here, ek hou daarvan. Die Here sê vir my, jy sal onder jou druiwepreel sit en jou vrugte geniet. En weet jy, tot nou toe kon ek nog nie druiwepreel plant nie. Maar ek beoog, na 80 gaan ek. Ek wil vandag vir jou sê, my broer en suster, jy's in die holte van God se hand. Ek wil vandag vir jou sê, as Satan vir jou sê, jong, jou pensioentjie gaan krimp, jy weet, en al daai dinge. Ek wil vir jou sê, God gaan vir jou 'n weg maak, wat daar nie 'n weg is nie. Die Here gaan vir jou voorsien, man. En ek wil vir jou sê, uit bronne en plekke uit, wat jy dit nooit gedink het nie. Weet jy wat het nou kort gebeur? Daar in Arabië, die woord van die Here sê, ek sal riviere laat vloei in die woestyn. Toe hierdie Arabiere hulle oë uitvee, toe is daar 'n magtige rivier in die middel van die woestyn. Daai stroom is so sterk, mense kon nie deur hom gaan nie voertuie en niks nie, en hy vloei vandag nog, sterk rivier, want die Here het so gesê. Die Here het so gesê. En ek wil vandag vir jou sê, God lieg nie. En die Here is wakker oor sy woord, om dit te volbring in jou lewe. Halleluja. Halleluja.